Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Lekker om jou weer hier saam te hê. Ons kyk na die boek Jakobus en ons maak asof Jakobus ons predikant is en hy by ons kuier en hy ons leer oor hoe lyk Christendom. Hy beskerm ons teen ons lewe opmors. Hy beskerm ons teen onsself bedrieg. Hy beskerm ons teen 'n valse godsdiens. So kom ons kyk wat leer hy ons. Jakobus 3 vers 13 sê hy: "Aangesien julle wys is en verstaan wat God wil hê, moet julle sorg dat julle leefstyl goed is. Julle wysheid moet juis in nederige gedrag sigbaar wees." Jakobus sê: "Ek het julle nou al baie geleer wat is die wil van die Here." Hy sê jy het wysheid. Jy is wys en jy verstaan wat God wil hê. Dan sê hy: "Maar dit is nie goed genoeg dat jy dit net verstaan nie. Dit is nie net goed dat jy dit weet nie. Dit moet in jou leefstyl wys." En hier's waarop dit neerkom. Leef jy alles wat jy weet? En in 'n eenvoudige taal, weet jy dat daar goed is wat skadelik is vir jou, maar jy doen dit nog steeds? En eintlik is die antwoord nee, nie almal. Maar weet jy, jy kan 'n ongeluk kry as jy vinnig ry? Ja. Ry jy baie keer vinnig? Ja. Hy sê nee, nou dit moet jy nie doen nie. As jy weet wat reg is, as jy weet wat verkeerd is, bly daarby. Doen die regte dinge. Leef met wysheid. En dan sê hy iets van dan moet jy dit in nederigheid doen. Iets van nederigheid, van nie arrogansie, nie beterwetig, nie arrogant teenoor God nie. So die bottom line wat Jakobus jou sal leer, my sal leer is: Andries, dit wat jy weet, leef dit. En ek wil daarby sê, voordat jy meer wil weet, leef jy eens dit wat jy reeds weet. En ek dink dis nogal 'n probleem in ons kerk, nee, ons soek altyd nuwe wysheid, nuwe stories, nuwe kennis. Kom ons leef net eers die liefde en die beginsels wat ons weet ons moet leef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir alles wat U ons al geleer het. Dankie vir al die wysheid, al die kennis, al die verstaan wat ons al het. Dankie vir al die preke, duisende preke wat ons al gehoor het. Here, my help ons om dit te doen. Help ons om dit te leef, Here. Dis my gebed dat U ons sal krag gee om daders te wees van hierdie woorde. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.